Kalse laat hier op hom wag hier met broer man. Die man het my heeltemal excited want die song se naam is Sweets Up. The Sweets Up Massacres. Kijk, die Kalse drop nou elke week jong of lyk my elke tweede dag. Huh? Nice shout out Kalse gang my massacre. Hy wys die MC's hoe hustle sy hier buite my bro, wys vir hulle. Owens, hulle moet leer by die Kalse my bro, leer by Kalse hoe jy die ding moet doen. Anyway, baie dankie vir die nuwe subscribers. Is lekker, ek dink, ek weet nie op hoeveel staan ons nou nie, maar ek sal check later. Maar welkom by die Wild & Paul Reaction Channel. Jy my bro, ons gaan die ding doen. Nee, rerig. But anyway, let's get into this one, my bro man. Want die sien move, my bro, jy check. Die sien move. Oh, weet jy wat, is ek so excited vir daggie. Maar is alright. En kyk hier. Almal die mense, ek hoop julle is almal veilig. Vir al die persone in die Kaapse kante, in die Oeverberg, daar rond, hoop julle is warm en julle is veilig. Dat het nou net begin reën in Prins Albert, dis waar ek bly. Maar ja, daar is die move. Let's go into this one. Kalse Gang, Sweets Up featuring various TRF, my master. TRF, my bro. Sien jy, ek het alweer vergeet waar we staan TRF. Maar is alright. Moet nog sê in die comments, maar ek het alweer vergeet, maar alle respect vir various, my bro. Alle respect. Maar daar is die move, ons doen die ding, maar as kinders. Kom ons doen die ding. Keep thinking I'm a nice guy. I know nice guys who nice guys. Here, hoor steek die man so weit, jak? Keep thinking I'm a nice guy? I know, guys. Keep thinking I'm a nice guy. I know nice guys who nice guys. Ik denk ook dat ik nu word push. Crazy. Fuck me night. Why you mensen my name nog cool? I can meet you bunny your push. Anything I'm a night but I wait in the corner cause I'm not a regular bro. I can meet him in the one suit. I pull up in a golf in a coupe. And my bro I'm an animal couple the Owens my bro. My bro, wat gaat die aan? Kijk hier, daar is Iwis beef. Iwis is beef. Maar ek kry daar nog niks reuke nie. Van die spices. Ek kry daar nog niks reuke nie, man. Maar waar is die beef? Hier, my bro, Kalse Gang is op 'n ding uit, my bro. Crazy. Fuck me night. Why you mensen my name nog cool? I can meet you bunny your push. Anything I'm a night but I wait in the corner cause I'm not a regular bro. I can meet him in the one suit. I pull up in a golf in a coupe. And my bro I'm an animal couple the Owens my bro cause we born in the zoo. So I hit up my wattles like Cora to two. Koppel the Owens cause we born in the zoo. Op dink Kalse Gang is a nice guy, man. Hy is actually. Hy's 'n baie nice guy. Alhoewel ek hom nog nie ontmoet het nie. I'm an animal couple the Owens my bro cause we born in the zoo. So I hit up my wattles like Cora to two. Why still hold me like pull up my bro? En die nice is buite my bro. Kyk 'n nice op 'n binne sy poes. Can you see that I move with the goons? Tell a night put the thing in the boot. Chop a sing like a thing on the move. And I move like a tag on the move. And I hit up my water like I'm on the ski. Kyk, sê gou vir my in die comments, né? Sê vir my. Kalse Gang, né? Is Kalse Gang really this, like, is Kalse Gang really van die life wat hy van praat hier so? No disrespect to Kalse Gang, né? Kalse Gang, no disrespect, my bro. Maar ek wil net weet, man. You know? Want, ja, anyway.
in the booth, top of scene like a thing on the move. And I move like a dog on the move. And I heat up my water like I'm on the ski. Take a pussy like up to the beach. Take a pussy like down to his knees. Stay benign in his neck with the key. See the views that I pull in a week. I'm a demon, you don't wanna meet. All my stuff in a loop on repeat. All my stuff on a loop on repeat. And we pull up on niggas that don't wanna meet. Killing a negative, what do want me? I come in niggas that don't want a piece. They don't want peace, but I don't want peace. Bro, I'm so close to the night in this puss. And I always like, what can I do? Take a time, it was 22. Take a time, it was... Wacht, was daar nou? Sweets daar zo. Wie daar gesweets daar? Was het koudste wat nou lijkt soos... Klink het of wie was die? And we pull up on niggas that don't wanna meet. Killing a negative, what do want me? I come in niggas that don't want a piece. They don't want peace, but I don't want peace. Bro, I'm so close to the night in this puss. And I always like, what can I do? Take a time, it was 22. Take a time, it was 20 past 2. But how can I dial? I phone with Tani. Tell her nah, I don't wanna speak. Tell me Tani, I don't wanna speak. It's like all of these knives on me. But the things that I'm making like ma's for you. Like mommy, like this is for you. And I promise like this is for you. And I'm losing my temper, not losing my cool. I get high and I think about life. I get up and I go get the money. Don't worry about me, I'm alright. I'ma always be doing 100. Ik move dwars door die beefs en knife. Ik was faithful en as en ik promise. If I catch him, he's burning his knife. Ik move dwars deur die beef soos 'n knife. So daar is beef. Maar ek het in die comment sections gesien dat hulle sê de Culture Gang en Crowbars het weer beef. So is dit die waarheid, like. Want weer jy sê, like, ek sny die beef met 'n knife, you know? Money, don't worry about me, I'm alright. I'ma always be doing 100. Ik move dwars door die beefs en knife. Ik was faithful en as en ik promise. If I catch him, he's burning his knife. Of sê beat. Ek move dwars deur die beat soos 'n knife. Of ek move dwars deur die beat soos 'n beef soos 'n knife. Anyway. Ik was faithful en as en ik promise. If I catch him, he's burning his knife. Disrespect, I wordt fokken getolereerd. Alle armen kan komen, ze kochen maar roos die hond op naar zijn onnen. Ik en honden wat zit om die tafel, nog steeds hetzelfde van honden wat honger lijkt. Binnen nak hem take me voor een light. Ik zet honden op zweet, dus is ornaments. Nog steeds hetzelfde van honden wat honger lijkt. Binnen nak hem take me voor een light. Op naar zijn ornament. Ik en honden wat zit om die tafel, nog steeds hetzelfde van honden wat honger lijkt. Ik ken honde wat sit om 'n tafel, maar nog steeds is dit die honde wat honger ly. Jare koud so my broer man, sweer vir my dan wie praat julle hier so man? Now come take me for a light. Ik zet honden op zweet, dus is ornaments. Ik ga dem, ik kan step aan mijn Nike. En dus het tijd om een step in de stammeling. Als ik mijn open samen honden eat, wie blij op een post, hij zoekt die honden wie. Van post. Die honden beter, zij die honden tees. Claim deze faithful, zij niks honesty. Kijk, like, ek kry kind of 'n gevoel, die songs se naam is Sweets Up, né? Soos amper soos like hy het mos vir Siko gehad. En dan is dit mos vir Spanga. Nou kom het by Sweets Up, soos like, is amper so, hy gee nou meer van die beef vir ons, man. Like amper soos, like, kykie, maar ek beef nou regtig, so ek gaan nou vir julle kind of net so, amper soos jy 'n hond voer, you know, amper net so stukkie vir stukkie gee, you know, asof, ja, maar Culture Gang, ons is ook nie op 'n diet, jy kan ook nie vir ons heeltyd op 'n stukkies gee van goed, man. Of miskien ek mag miskien mistake. Dat het nie is beef is nie. Maar ek hou van steak. Fuck, ek weet nie waar hy nou ingepas nie. Maar anyway, sorry. Shout out Culture Gang, shout out Various, my bro. TRF is het The Real Faithful. Dink ek. Of ek kan ook nie onthou nie, maar ek wou skoning af van ek sal next time miskien onthou as julle weer 'n number drop in die weekend of miskien in volgende week. Maar as ek kinders moenie vergeet om te subscribe as well dan Paul reaksies. Ja, daai is die move.
Dis duime.